Hartelijke goeiemorgen, lieve broer en zuster, jong mensen en kind, vreugdevolle dag voor jou toegewens en baie dankie dat jy ingeskakel het. Dankie dat jy hierdie manier inderdaad onderworpen aan groot gebreke aangryp as 'n geleentheid tot deel wees van die gemeenskap van die gelowiges. Wie weet, een van die dae is dit dalk weer anders en kom ons jubelend met danksegging in die aanbiddingsruimte in Stefanweg 83 by mekaar. Dankie dat jy kind van God is en mag die Heere jou stuif vashou en staande hou. Een afkondiging op 2, baie specifiek vir die kennisname van die Montana Poort gemeente. Dankie vir julle wat nie deel van die gemeente is nie. Julle ook sal verheug in wat ek nou gaan sê. Die ouderlinge van die bruidsgemeente vergader as die Heere wil eerskomende donderdag aand om alle gemeenteaspekte, soos bijvoorbeeld erediensten, katkesasie op sondag, doop ensovoorts te bespreek. In die lig van vlak 1 COVID-19 inperkingsregulasies. Mag die Heere ons vashou en lei en tot die regte besluit te bring. Gedagtig ook aan ons verantwoordelikheid met betrekking tot die gesondheid van medebroers en susters, dat ons nie net aan ons eie belange sal dink nie, maar ook aan die belange van ander. Die kerkraad onderneem dat die ingelig sal word, maar indien hy nie na donderdag enige inligting via die poortpos of die gemeente selfoongroep ontvang nie, neem dan groot vrymoedigheid om my te skakel. Ek sal alle tersaaklike inligting met liefde vir jou deurgee. 'N simpatie nota, Betsy Kleinhans, een van ons susters en wat ook op die Vrou vir Christus diensgroep diensbaar is en wat spesifiek oor al die tyd verantwoordelikheid neem vir die bediening van naasbestaandes van afgestorwenes wat troostdienste bywoon, die broodjies en die koppie tee en die koppie koffie. Betsy se sis is onlangs oorlede. Vir haar en Willie in die gemeente ons innige sympatie. En nou, loof die Heere saam met my. Waarvoor? Kom ek sê vir wonderwerke, spesifiek in die gemeente, ondanks watter terme van watter inperkings ook al, ongeag die swaar en die moeilik van die tye, sien saam met my raak, dat God steeds wonderswerk. Ek verwys na my kollega Johannes Bingel. Hy kon in die week verneem dat die dokters tevrede is na sy reuse operasie met vele implikasies. Johannes getuig in eie woorde van genade grasie. 'N wonderwerk, maar dan ook nog Melanie, babadogtertjie van Marie-Louise Bedford, dit blyk dat haar herstel na ingrypende chirurgie ook volkome is. Die Heere sorg, en ook klein Ethel, kleindogter van Raymond en Emma Kreer,
Inderdaad is hierdie klein ou dogtertjie nog in die hospitaal, maar dit gaan elke dag beter. Na 2 hartoperasies. Die babakind se mama getuig, en ek haal haar aan, ons beleef 'n ware wonderwerk. Broer en suster, dis ons God, ongeag hy werk en slaap nooit nie. Saam aanbid ons nou, en ek nooi jou, kom ons kom voor die Here met gejubel, want ek en jy kan sê, om Christus wil, ons hulp is in die naam van die Here, wat hemel en aarde geskap het. Amen. En nou wil ek vra, sing na hierdie oordenking, alleen of as gesin, saam. Omvorm hierdie samesyn in psalmlied tot jubeling. Al is ons nie in die kerkgebou met orgelbegeleiding nie. En daarom ook sommer saam te dink aan broeder Huib Verhoef, ons orgelis, wat hy mis, wat in sy hart omgaan. Broer Huib, saam vertrou ons op die Here, ons sal weer saam met jou sing, om dit so uit te druk. Ek wil vra, sing vir oggend saam Psalm 150, 1, strofe 1, 2 en 3. Loof hom, laat die bure dit hoor. En as jy wil, ook Psalm 33, 1, strofe 1, 5 en 6. Sing voor die Here met die stem as begeleiding. Ek wens ek kan julle hoor sing. En nou, jou te nooi om saam met my belydenis van geloof te doen, mag ek jou daarin voorgaan met Psalm 9, 2, die kloete omdigting, strofe 1, 3 en 5. Bely saam met my, ek wil, o Heer, van blydskap juig en met my hele hart getuig, vertel van al u reddingsdade, u loof en sing van u genade. Ek wil, o God, as regter prys, u het u reg aan my bewys, wie op die steen die bly behoue, ek stel in u al my vertroue. Ons kan op u vertrou in nood, wie by u skuil word nooit verstoot. Wie u soek, word nie verlaat nie, nooit word hul in die steek gelaat nie. Amen, sê ek en jy. En nou die Here se woord in my hand te neem en jou voor te gaan in die afkondiging van die Here se wet, vanoggend Romeine 12, net strofe 1 en 2, ek sê verkeerd,
Ek is nog by die psalmlied, Romeine 12, vers 1 en 2. Die Bybelvertalers skryf bo aan hierdie verse eenheid die nuwe lewe in Christus. En aanstonds in die woordbediening hoor jy ook iets hiervan. Romeine 12 vers 1 en 2. En nou doen ek 'n beroep op julle broers en susters op grond van die groot ontferming van God. Gee jouself aan God as 'n lewende en heilige offer wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdienst wat julle moet beoefen. Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Allermooi, die wets afkondiging gedagtig aan Exodus 20. Ek en jy, die stippellyne langs ons pad in Christus uitgemerk. Ek gaan ons nou voor in gebed. Vader in die hemel, ons kniel, ons bid, en die woorde van ons gebed, heilig, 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 is U o God, Skepper van hemel en aarde, U, wat om Christus Jesus ontwil, elkeen van ons se hand vat en styf vashou op die pad van die lewe. Daarom lof en dank en ere, o God, om Jesus Christus ontwil. Amen. Ek neem vervolgens die 1933 vertaling in my hand, of soos dit in die volksmond bekend staan as die ou vertaling. Lees met my saam Matteus 6, 19 tot 21 en daarna sal ek die fokusvers aankondig. Matteus 6 van vers 19, die 33 vertaling. Jesus is aan die woord en hy sê, moenie vir julle skatte by mekaar maak op die aarde, waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel nie, maar maak vir julle skatte by mekaar in die hemel, waar geen mot of roes verniel nie, en waar geen diewe inbreek en steel nie. Want waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. En dan, 'n bietjie terug te blaai in die Matteus Evangelie. Die fokusvers vir vanoggend se woordbediening is Matteus 5. Die derde vers. Salig is die wat arm van gees is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. En dan die tekstema, salig, gelukkig, geseend, is jy.
Zie Jezus. Wat een vreugde om te hoor. Lieve kind van die Heere, Matteus 5, 6 en 7. Maak so gauw als moontlik in jouw dagprogram wat ik weet, wat hastig en vinnig is, maak so gauw als moontlik in jouw dagprogram tijd om die bergrede verse van Jezus, jouw koning, woord vir woord aandachtig te lees. Hoekom? Want het is gewoon levensveranderend. Het is opwindend. Woorden en preeksinne waarhede wat als het ware vanuit die hemel op ons ou aarde kom grondvat. En daarom is het woorden voor jou en voor mij. Daarom is het woorden voor groot mensen, ou mensen, jong mensen, kinderkies. Woorden wat praat van een nieuwe ingesteldheid, een nieuwe gesindheid wat jouw gedachten, woorden en daden bepaalt. En mag ik mezelf onderbreken, onthou jij, verbondskind, in mijn klas, graad 8 tot 10? Onthou jy jouw werkstuk? Dank je dat jy dit ingeleverd hebt. Hoe verschil Godse koninkrijk van een aardse koninkrijk? Onthou jylle. Dank je, ik heb het gelees en ik heb het waardering voor wat je neergeskryf het. Die bergrede. Bergrede woorden. Wat uitspel wat het betekent om soos Jezus te wees. Bergrede intree preek van die prediker van alle predikers, Jezus, die Heere, my en jou koning, wat niks anders als een uitdaging aan my en jou is, om wat te doen, een uitdaging om die volle prijs van discipelskap te aanvaar. Andersom gesê, die Matteus 5, 6 en 7 hoofstukke in verse, wat eindelijk maar net één groot waarheid in jouw hart en in mijn hart wil indra, namelijk leef wat jy glo. Leef wat jy glo, oftewel wees wat jy geword het. Of als je wil, leef so, dat allemaal oor jou sal getuig en kan sê, sy of haar levenstheorie, sy of haar geloofstheorie, word geloofspraktijk. Een uitdaging aan my en jou, leef jou nieuwe begin in Christus uit. Jou nieuwe begin op hierdie ou wereld. Verse wat sê, geniet het, juig daaroor, vertel daarvan, sing daarvan, sê daaroor, geniet het onder leiding van die Heilige Geest, om daarop ingesteld te wees, om elke dag nederig, maar passievol, zeker te maken dat jou geloofstheorie en geloofspraktijk klop. Vraag is nou net, is jy bereid om op
7 Maart 2021 as moderne Christen in 'n moderne lewe te luister na wat Jesus sê toe hy op 'n keer 'n kampdeel van 'n berg sy preekstoel gemaak het. Is jy bereid om as moderne Christen dit wat Jesus sê vanoggend, die hartklop van jou lewe te maak? Want hoor my nou, in Matteus 5:3 omstreeks sê Jesus, en dis Jesus se allereerste, sien dit raak, bergrede woorde. En ek haal dit aan uit die 1933 Afrikaanse vertaling. Daar staan, en veral ons ouer mense sal onthou, die bekende woorde, salig is die wat arm van gees is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Is jy salig? Is jy onbeskryflik gelukkig? Omdat wat? Omdat jy arm van gees is? Is jy, voel jy elke dag, my broer en suster, kind, jong mens, geseën, gelukkig, salig, omdat jy arm van gees is? En ek sal verduidelik wat ek nou gaan vra. Ek vra, is jy 'n Makarios mens? 'N Makarios mens. Daar is amper nie 'n Afrikaanse woord wat die Grieks in inhoud vir Makarios kan weergee nie. Dis die Griekse woord in ons teks vir salig, wat beteken, dis 'n binnekant werklikheid, nie 'n gevoel nie, dis 'n binnekant werklikheid wat niks op aarde te doen het of deur buitekant omstandighede ooit beïnvloed word nie. Makarios, is jy so 'n mens? 'N Makarios mens is die mens wat die realiteit van die wonderwerk beleef, dat ek en jy op grond van Jesus se offerdaad nuut gemaak is. Arm gemaak is. En daarom, elke dag, skatryk lewe. Jy sê, is jy 'n Makarios mens? Wat 'n vreugde om te lewe, want ek weet, niks om my kry my onder nie, niks om my nie. Nie die omstandighede nie. Al sny dit hoe diep en skerp in my hart en in my siel, niks om my kry my onder nie, want ek is arm van gees.
Hierdie frase in vers 3 kom net hier in die Nieuwe Testament voor. En hou nou in gedachte die klassieke Grieks in taal. Vir hulle was daar twee woorde vir arm. Die eerste woord beteken arm soos ons dit in die Afrikaans min of meer ken. Bijvoorbeeld die arm weduwee met haar twee geldstukkies. Sy is arm, maar sy het toch nog iets. Een reserve waarmee sy een handjie vol meel kan koop om een broodjie te bak. Sy het nie niks nie. Maar dan is daar nog een woord in die klassieke Grieks vir arm. En dis die woord in ons teks. En dis die woord vir brandarm of bedelaararm. Dis die woord vir die mens wat in die hoekie op straat sit, in mekaar getrek, sy of haar gesig wegsteek en net 'n blikkie of 'n houertjie uithou dat jy iets ingooi. Bedelaar arm. Dus salig is die wat bedelaars arm is. Bedelaar arm word in vers 3 gebruik. Maar dan, in die oorspronkelijke taal, hierdie bedelarm is een woord wat in die eerste plek een geestelike betekenis gehad het en nie een ekonomiese konnotasie nie. Vandaar die 1983 vertaling wat vertaal arm van gees sluit elkeen in wat weet hoe nodig hulle God het, selfs al is mens nie noodwendig ekonomies arm nie, al is jy skatryk. Salig is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is. Ek en jy wat arm en gebroken verlang na die goeie nuus. Die goeie nuus dat die Heere God my en jou gered het, verlos het. Dit maak 'n mens salig en gelukkig en geseën. Eet jy brood en water, makarios mens, bedelaar, bedelares by God, bedelaar voor God, knielend by God. Al is my beursie leeg, of al is my beursie vol. Bakkant by die Here te staan. En hoekom maak dit die mens gelukkig? Want, broer en sister, kind, jong mens, bakkant voor God te staan en jy ontvang handevol wat? Handevol vryspraak, handevol vergifnis, emmers vol vrede.
zakkenvol gemoedsrust. Handenvol geloofsinsig. Meer als wat jy kan opgebruik. Perspektief. Insig. Naaste liefde. Nederigheid. Geduld. Die ander wang draai. Mentaliteit. Die strijdbijl te begraven. Handenvol om te weet waarop dit waarlik aankom. Handenvol genade om my nie oor môre en oor môre te bekommer nie, ook nie oor die sorge van vandag my te kwel nie. Handenvol nieuwe levenshouding. Bedelaar by God. Dankie Heere, dat ek in Christus een van U arm van gees kinders mag wees. En diep in my en jou hart op hierdie dag te mag weet in werklikheid is jy skatryk, want daar staan dit in die teks. Jy erf die koninkryk van God. Vandag reeds en gister reeds en môre, ondanks alles wat aan die buitenkant om ons gebeur, jy erf die koninkryk van God en eendag volkome, waar diewe nie weer inbreek en steel nie, en waar vismotte nie gate en lappe byt nie. Skatryk vir die nou te onthou. Die duivel en die wereld en die wereldse dinge en die omstandighede kan nog van jou alles wegneem of afvat wat jy besit. Maar onthou, die duivel en die wereld kan nie van jou afvat wat jy in Christus is nie, wat jy in Christus geword het, kan niemand van jou wegneem nie. Makarios mens, salig is die wat arm van Jesus. Ek loof U, Heere. Ek loof U, dat hulle met weer praat. Siels gelukkig is. Dan mag ek en ek staan by die kruispunte van die paaie van die lewe, dan is dit toch asof ek wil vraag,
Waarom leef soveel mense asof hulle nie vir God afhanklik is nie? Waarom leef soveel mense asof hulle nie arm van gees is nie? Amen. Onthou, ek het Flissies gevra, nou is dit die geleentheid dat julle saam kan sing. Ek leen my oor en ek luister hoe julle psalmlied klink. En ek sê, Makarios mens, genade, barmhartigheid en vrede vir jou van God die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen.